Goeiedag vriende en hartlike groete van die kant van die Moderamen NG Kerk Vrystaat. Ons het die afgelope week ons laaste Moderamen vergadering van hierdie termyn gehad op Manoa. Rondom ons het die Vrystaatse velde gelê, pragtig groen in 'n herfslig, bewolkte lug. Ons het Psalm 104 gelees as opening vir ons vergadering, daardie oproep tot lof oor God, sy skepping en sy sorg. En dis wat ons rondom ons gesien het, die water, die wolke, die spruite wat vol is, en van reg oor die Vrystaat het ons daardie berig ook gekry. As mens dink aan die weivelde, dink jy ook aan die kuddes, en ons is onder die indruk van die impak wat Back and Close het. Ons is dankbaar vir enstowwe wat aangekom het. Ons is veral dankbaar dat boere moed hou, en ons wil julle in daardie opsig ook aanmoedig. Ons is dankbaar oor oesverwagtinge. Mag dit goed gaan met die oeste op landerye en in dorpe en in gemeenskappe. Daaroor het ons as Moderamen gepraat. Ons moes die laaste werk vir die termyn klaarmaak. Ons visioneringsopdrag, Esegiel 47, daardie wonderlike visioen oor water wat van die heiligdom, van die bron af, uit God se teenwoordigheid bly stroom, aangroei, die land voed, laat vrug dra. Ons gaan as synode daarby stilstaan, dit verder oordink. Ons moes ook praat oor die herstrukturering van ons synode, van synodale bedieninge van die Moderamen self, met die oog op effektiewe verrigting, dienslewering in die gemeentes en volhoubaarheid veral. En dan het ons begin praat oor die voorbereidings van die synode. Julle het reeds die eerste kennisgewings gekry, 7 tot 10 Junie by Nampo. Wat die voorbereidings betref, vanjaar gaan die klem sterk val op die bediening in klein gemeentes, in die platteland, maar ook in die stede. En ons kan hande vat om daardie bediening volhoubaar te ondersteun. Dit hang saam met armoede, en daaroor wil ons ook praat by hierdie synode. Wat is besig om in die ekonomie van die Vrystaat te gebeur? En hoe kan ons van synodale kant en uit gemeentes help? Dit hang saam met rentmeesterskap, en ook daaroor wil ons praat. Fondse, fasiliteite, vaardighede, personeel, predikante, bedienaars van die woord in gemeentes, en hoe kan ons daarmee die toekoms ingaan? En dan laastens gaan natuurlik oor ons roeping en getuienis in die Vrystaat. Ons gaan daaroor by hierdie synode ook gesels. Daar het reeds 125 uit die 149 gemeentes hulle geloofsbriewe ingestuur, baie dankie daarvoor. As daar gemeentes is wat nog sukkel, ons besef, kontak gerus die Skriba en ons sal die hulp aanbied daarmee. Die nominasies vir die leierskap, want ons moet 'n nuwe leierskap kies, gaan ook voor die synode reeds open, en ons sal deur die Skriba daaroor die inligting versprei. Ons sien dus uit na 'n synodesitting wat ons kerklike bediening in die Vrystaat vorentoe kan neem, in afwagting en onder leiding van die Gees. En daarom wil ons vra, bid vir die komende Vrystaatse synode. Ons kon dus as Moderamen ons vergadering dankbaar afsluit, maar met die wete, dit is in lydenstyd, Pasen lê voor. Daarom het ons ook 2 tekste gelees, die een Johannes 7, Jesus se oproep, uitnodiging, kom na my toe almal wat dors het, en ek sal water gee, lewende water uit julle binneste laat stroom. Die ander teks, Johannes 19, daar die uitroep van Jesus aan die kruis, ek het dors. Lydenstyd is 'n tyd waarin ons bewus word van hoe dit met onsself, maar ander rondom ons gaan. Ons is bewus van kollegas in die bediening wie se gesondheid onder druk is, wat siek is of wat geopereer is, kollegas wat treur, in verskeie gemeentes waar 'n lewensmaat heen gegaan het. Ons bid saam met hulle vir troos. Ons is bewus van lyding in die wêreld. Oral is daar oorloë. En ons gebed, te midde van hulle wat ly, 'n gebed om vrede. En dan, ons is bewus van die lyding van Christene, vervolging, onder andere in Nigerië. En ons wil vir die Here vra, beskerm, gee veiligheid, gee vrede, en gee vir ons in die komende week die stilte om diep na binne toe te vra, wie sou daardie dors kon verduur, wie sou daardie lydensbeker kon drink, anders as net hy.
Mag die Here vir julle 'n geseënde Paastyd gee en dat ons met nuwe krag verkoop terugkeer vir ons taak. Hartlike groete en 'n geseënde Paasfees.